Goeiedag mense, my naam is Mimi Oosthuizen, ek is 48 jaar oud. Weens omstandighede het ek en my gesin alles verloor en ons bly nou tans in Joos Becker Karavaanpark. My man het al die jare sekuriteit gedoen, hy het vir MCS gewerk as skofleier, daarna het ons Wes-Kaap toe verhuis, hy het plaaspatrollie gedoen. Maar my man het so 2 jaar en 'n paar maande terug 'n triple hartomleiding gehad. Daarom wil die werke hom nie meer in diens neem nie. Hulle sê hy is 'n risiko vir die werk en omdat hy op kroniese medikasie is. Ek as mamma het by kleuterskole gewerk. En toe het ek gegaan vir 'n varicose wynstripping operasie. Daarna wil niemand my ook in diens neem nie, want ek kan nie lank op my bene staan nie. Ek sukkel al van daai tyd op my SASSA ook te kry. En ons is genoodsaak om op ons kinders se SASSA te leef. Hulle betaal ons maand se blyplek hier in Joos Becker Karavaanpark met hulle SASSA geldjies. En dan die geld wat oor is, moet ons kossies koop vir 5 groot mense en 'n kind. Mense, dit is hoekom ek genoodsaak was om 'n TikTok te maak om hulp te vra. Daar het ek vir Zane Groenewald ontmoet en hy het voorgestel ons doen 'n back a buddy vir die Oosthuizens om 'n karavaan te kan kry, sodat ons 'n karavaan het, want die winter is op pad, dan is ons beskik teen die koue. En as ons ook nie langer meer hier in die karavaanpark kan bly en dit nie te kan bekostig nie, dan kan ons ten minste die karavaan in iemand se jaar trek wat vir ons toestemming gee of op 'n ander plek. Mense, ek wil ook baie, baie dankie sê, die Here is goed. Die mense het vir my skenkings gegee. Ek is dankbaar daarvoor, ek kan kos koop. Dankie vir die wat ook in Back a Buddy gesit het. Julle kan 'n maandelikse inbetalingkie doen, maak nie saak hoe groot of hoe klein die donasie is nie. Dit is nader aan ons Oosthuizen se karavaan. En julle kan dit of maandeliks doen of eenmalig. En die Here seën julle wat julle harte vir my gesin oopgemaak het en vir ons gehelp het. Ek is baie, baie dankbaar. Nie een sal weet hoe dankbaar is ek dat die Here ons gebede verhoor het nie en al my mense buite wat my 'n helpende hand gegee het. Die Here is lief vir julle mense. Jesus liefde, die Oosthuizen gesin.